You can't start a fire. You can't start a fire without a spark. Jij geeft op. Jij vergeet om je vlam in gang te houden. Jij bevel je brandende hart om terug te houden. Te bedarven nou. En ons allemaal weer die tendens van een onbewaakte, geïsoleerde vuur is om uit te brand. Zo hou jou vuur dop. Hoe lyk hy? Hoe lyk jou hart? Die hart, sê die woordeboek, is een spierorgaan wat verantwoordelijk is voor die pomp van bloed door die bloedvate door middel van herhaalde, ritmische samentrekkings. Wetenskapelijk is meen die algemene mense hart met een slag van 72 slaap per minuut sal ongeveer 2,5 miljard keer klop tijdens een leeftijd van 66 jaar. Vuur, sê die woordeboek, is die sigbare lig en voelbare hitteverskynsel wat voorkom as een brandbare stof. By hoë temperatuur 'n oksidasiereaksie ondergaan. Lig en hitte. Dis wie ons gemaak is om te wees. Disippels met brandende harte. Wat die donker ligter maak, wat winter minder bitter laat. But you can't do it without a spark. So, wat is jou spark? Soms word ons so vastgevang in een geroutineerde, geïsoleerde bestaan en wanneer jy iets constant herhaal, verloor dit sy betekenis. As jy net wakker word, wakker word, wakker word, wakker word, dan sal jy eendag vergeet hoekom. Maar wanneer jy voel jy verdrink, kyk na die glimlach van 'n kind, hê jy 'n betekenisvolle gesprek met 'n vriend of 'n vreemdeling. Vind 'n spasie waar jy op 'n manier kan bedien, want sien, daar bestaan iets soos community. En waar daar twee of meer ontmoet, daar is die teenwoordigheid van Jesus. So laat musiek jou skoene word en die woord jou oogkleur. Die Heilige Gees die vuur op die altaar van jou hart. Hoe lyk jou vuur? Hoe lyk jou hart? Hoor jy? Saam met wie is jy? Wat vertel jy? Waarheen gaan jy? Kan ons mekaar iewers binne die chaos kry? Imagine how we could set this world on fire. En nie om te verwoes nie, maar om die broodnodige lig en hitte vir hierdie wêreld te wees. Die woordeboek sê jou hart klop bloed, maar glo jy jou hart klop purpose? So, hoe ek die preek wou begin, was uit 'n sang uit van U2. Ek weet nie, wie van julle is fans van U2? Ok, die ander, die rest van julle is te jong. Nee. So, U2 is my favorite band. En, ons het geluister het na 'n sang van U2, One Love. Wie van julle ken die song? Ok, great, van julle. Ok, ek praat met julle. Die rest van julle, maak asof julle weet waarvan ek praat. So, hierdie lied van hulle kom van hulle album Achtung Baby, wat hulle in 1990 opgeneem het in Berlijn. En vir die van julle wat julle geskiedenis ken, julle sal weet wat in 1989 gebeur het, is die muur is afgebreek tussen Oos- en West-Berlijn. So hulle het inspirasie gesoek, en dis ook op die naam van hulle album ook hierdie Duitse naam het Achtung Baby. En U2 toe besluit, okay, kom ons gaan neem hierdie album daar op. Maar terwyl hulle hierdie album opneem, het daar verskriklik konflik ontstaan tussen die bandmembers van U2. Hulle het nie saamgestem oor die klank van die album nie, hulle het ook nie saamgestem oor die rigting waarin die band gaan met hulle klank nie. En wat basies gebeur het is, hulle het besluit, dis die einde van U2. Na 'n paar weke het hulle besluit, dis genoeg. En hulle manager het hulle toe net vir een dag saam in 'n vertrek gesit. En gesê, okay, maar spandeer net hierdie dag saam in die vertrek. En dan kyk ons wat gebeur. En laat elkeen 'n hoek gaan kies. Weg van mekaar af. Dis hoe kwaad hulle vir mekaar was. Hulle wou glad nie met mekaar praat nie. En toe begin The Edge, wat die lead guitarist is, net so, die musiekterm is 'n riff speel van One Love. En nadat hy dit omtrent vir 2 ure gedoen het, toe kom Bono en hy begin net sing. One love, one love, en is al wat hy gesing het, en naderhand het hy begin sing, we need to carry each other, carry each other, en hy het dit oor en oor en oor gedoen. Toe skryf hulle hierdie lied vir mekaar. Na 'n paar dae, het hierdie een van hulle grootste treffers geword. Die uiteinde van die story is,
Die band het weer bij elkaar gekomen een paar dagen later. Hulle het van elkaar om verskoning gevra. U2 is die meest succesvolste band in die geschiedenis van muziek. Hulle is oor die 40 jaar saam. Hulle het meer albums verkoop as enige ander band. Hulle het meer concerte uitverkoop tot vandag toe as enige ander band. Daar is net nie een beter muziekgroep as U2 nie. Ek lees in Bono se biografie, die lead singer, die boekse titel is Bono aan Bono. Hy skryf dat hulle het besef in hy oomlik in Berlijn dat hulle is beter saam as wat hulle apart is. Hulle is beter saam as wat hulle apart is. Het jy op so 'n plek in jou leven gekom waar jy dit besef? Ek is beter saam as wat ek op my eie is. En Bono sê dit so mooi in sy biografie, hy sê ons allemaal moet op 'n plek kom waar ons uitvind, saam met wie is ek? En dis die thema van vanavond sy preek, is saam met wie is ek? Dis die vraag wat jy jouself moet vra, is jy bezig om hierdie lewe alleen te doen, of is jy saam met iemand? Met hierdie reeks kyk ons na Lukas 24, ons praat oor die Emmausgangers. En dis hierdie story van hierdie twee mense wat die lewe saam doen. En onthou, hulle is op pad weg van Jerusalem af na Emmaus toe. Emmaus was 'n vakansieoord. Hulle is ontnugter want Jesus is gekruisig en hulle dink alles is verby. En hier stap hierdie twee saam, party mense reken, dis 'n man en 'n vrou, Kleopas en sy vrou. Hulle stap Emmaus toe en hulle praat oor wat gebeur het. Hulle praat wat met hulle gebeur het. Met ander woorde, hulle voer geestelike gesprekke met mekaar. Dis 'n klein gesin wat loop en hulle praat oor hulle spiritualiteit. Het jy 'n gesin waar jy geestelike gesprekke voer met mense, waar jy jou wandel van die Here deel met ander? Van ons het nie ons gesinne by ons nie. Maar het jy 'n plek, het jy 'n spasie waar jy dit doen? Want iets gebeur, sodra ons by mekaar kom en ons voer geestelike gesprekke. Dis 'n misterie, ons kan dit nie verklaar nie, maar ons sien dit hier met Kleopas en sy vrou. Hierdie twee mense, sodra hulle saamkom en hulle begin praat oor geestelike goed, dan kom daar iemand by. Daar kom 'n vreemdeling by. Nou die vraag is, wie is hierdie vreemdeling? Wie is hierdie vreemdeling? Wel, ons sien dis Jesus. Hulle weet dit nie. Hulle sien dit nie. Maar is Jesus wat saam met hulle wandel. Maar is 'n eienaardige ding wat hier gebeur. Ek weet nie, hoe sal jy voel as hierdie met jou moet gebeur nie. As jy saam met iemand wat jy vertrou en wie jy in 'n vertrouwensverhouding is, en jy wandel saam met hulle, of jy sit net iewers in 'n koffiewinkel saam met hulle, en jy praat oor iets persoonliks, diep geestliks oor jou lewe, en skielik kom daar iemand aan en sê, waaroor praat julle? Hoe sal jy voel? Dis wat hier gebeur. My reaksie sal wees, is dis bietjie ongeskik, kan jy sien ons praat mekaar nie? En ek dink meeste van ons sal so reageer. Is 'n bietjie weird, dis sê, loop weirdo, wat is jou probleem? Maar kyk wat doen hierdie Emmausgangers. Hulle verdra die vreemdeling. Hulle laat die vreemdeling toe om saam met hulle te wandel. Hulle beantwoord sy vraag. Hulle deel van hulle self met hom, dat die vreemdeling nie meer vreemd is nie, en dat hulle nie meer vreemd is vir die vreemdeling nie. Dit is aardig wat gebeur. Maar ons reageer nie so nie. Ons beskerm nogal die spasies waarbinne ons verkeer saam met ander mense. Sien, ek dink die vraag is, was ek en jy al ontmoet deur die vreemdeling? Was ons al ontmoet? Kyk na Jesus se woorde in Matteus 25 vers 43. Hy sê, ek was 'n vreemdeling en julle het vir my nie herberg gegee nie. Naak
en julle het my nie geklee nie. Siek en in die gevangenis, en julle het my nie besoek nie. Het die vreemdeling jou al besoek, is die vraag. Jy sien, baie keer dink ons, die vreemdeling is daar ver. Maar daar is sekere teoloog wat reken hierdie context van Jesus is, dis die naaste aan my, wat nie eers omgee vir my nie. En daarom vraag Jesus se disciples vir hom, maar waar, Jesus, waar was jy siek? Waar het jy een plek nodig gehad? Waar was jy naak? Waar was jy in die gevangenis? En wat is Jesus se antwoord in Matteus 25? Hy sê, solank jy dit vir die geringstes gedoen het, het jy dit aan my gedoen. Nou weer eens, die geneigdheid is om te dink, die geringstes is daar ver, die vreemdelinge is daar ver. Maar partykeer deel ons een bed met mekaar. En ons is vreemdelinge. Jy sien, ek en jy moet begin met die naastes, die om ons. Jou vriend, jou vriendin, dis jou geringstes, gee jy aandag aan hulle? Deel jy jou lewe met hulle? Is jy oop met jou lewe? Ek bedoel, Kleopas en sy vrou, hulle is so klein gesin, maar hulle gee aandag aan mekaar, en sodra hulle aandag aan mekaar begin gee, dan is Jesus daar. Ons moet ophou dink, dis daar ver, die vreemdeling kan ons besoek, dis een groot mysterie, Jesus besoek ons, as ons wat nabij aan mekaar is, net begin omgee en luister vir mekaar. Daarom sê Jesus, waar twee of meer in my naam is, daar is ek. Ek dink die volgende vraag wat ons moet vra is, hoekom het ons die vreemdeling nodig? Hoekom het ons hierdie vreemdeling in ons lewens nodig? Kyk na hierdie woorde in Hebreërs 13 vers 2, dit gaan op die skerm verskyn. Moenie nalaat om gasvry te wees nie, want deur gasvry te wees, het sommige mense, sonder dat hulle dit geweet het, engele as gaste gehuisves. As jy die spasie in jou lewe net 'n bietjie groter maak, en het gaan nie meer oor jou nie, en jy begin belangstel aan die om jou, dan vat het jou nader aan die Heilige. Hierdie tekstgedeelte verwys na Genesis 18, waar Abraham en Sarah sit, en hulle wil so graag 'n kind hê, en dan kom daar drie vreemdelinge, wat hulle besoek, en hierdie drie vreemdelinge sê vir hulle, julle sal 'n kind hê. En nader ons leer ons, dat hierdie is drie engele, wat hulle besoek het, en hulle het nie eers geweet nie, maar hulle was gasvry. Hulle het hulle gehuisves. Ek en jy die vreemdeling in ons lewe nodig, want deur die vreemdeling kom ons nader aan die Heilige, ons leer meer van God. Een groter wêreld van God gaan vir my en jou oop, sodra ons die vreemdeling in ons midde toelaat. En is interessant, in ons tekstgedeelte van vanaand, in Lukas 24, sien ons hoe hierdie vreemdeling, hierdie mense se perspektief heeltemal verander. Hulle praat oor Jesus wat totaal en al verslaan is, hy is dood, die droom is verby. En dan skielik sê hierdie vreemdeling, maar moes Jesus nie in sy heerlikheid ingegaan het nie. En met die woorde verander hulle perspektief, hulle word uitgedaag om skielik anders te kyk na hierdie situasie. Dis 'n nuwe wêreld wat vir hulle oopgaan. En as hulle eventueel by Emmaus kom, en hulle wil ingaan, en die vreemdeling wil verder gaan, dan sê hulle nee, bly by ons, asseblief. Ons soek meer van jou perspektief, want jy bring vir ons iets, wat ons nie gehad het nie. Sien, ek en jy moet versigtig wees, om af te skiet, dit wat die naaste aan ons vir ons vertel. Ons moet luister, ons moet oop wees om terugvoer te ontvang vir die wat nabij aan ons is. Ek het vir 12 jaar as 'n konsultant in die korporatiewe wêreld gewerk, wat my altyd gefassineer is, ek is baie gevra om strategiese werk te kom doen vir spanne. En sodra ek by 'n maatskappy aankom,
dan lyk het asof hierdie ouens nie weet waar en hulle moet gaan met hierdie span nie, en wat hulle wil bereik as 'n span nie. En al wat ek altyd probeer doen het, is om die spanlede te laat praat, en dat hulle na mekaar luister. En is binnen 2 dae, dan vind hierdie span precies uit, wat hulle moet doen, en hoe hulle dit moet doen. Want hulle het oopgeraak vir mekaar, hulle het weer begin luister na mekaar. Ek weet nie wie van julle al Undercover Boss gekyk het op BBC nie, maar as een van my gunsteling programme, want al wat hierdie CEO's doen, is hulle gaan terug na die vloer toe, en hulle gaan ervaar wat hulle mense elke dag moet ervaar. Die client-facing mense, wat elke dag met jou kliënte werk, die CEO's klim uit hulle ivory towers uit, en gaan soen toe, en kyk wat gebeur. Hulle gee aandag aan die vreemdelinge in hulle maatskappye, en dis waar hulle al die antwoorde kry. Ek dink een van die groot probleme vandag is, ons wil altyd 'n expert inkry om ons te vertel, plaas dat ons oop is vir mekaar. Want ons is eintlik vreemdelinge vir mekaar, en ons moet leer om ons lewens saam met mekaar te deel. So waar begin ek? Hoe skep ek hierdie spasie? Sodat ek luister na die om my, dat ek oop is vir hierdie vreemdelinge wat om my leef elke dag. Wel, in die eerste plek, jy moet bereid wees om jouself te laat onderbreek. Ons lewe in 'n tyd waar ons alles beplan volgens tyd, en ons alles struktureer volgens tyd. En as goed nie inpas nie, dan kyk ons nie eers daarna nie. As iets nie in my dagboek is nie, dan gee ek nie aandag daarna nie. Nee, ek lewe met grense. En dis reg, dis belangrik. Dis Bybels om met grense te leef, maar ek dink ons het dit na 'n plek toe gevat, wat het onmoontlik maak, dat ons onderbreek kan word. Ek hoor hierdie baie, mense sal na my toe kom en sê, Joch Herman, ek weet jy is baie besig hier by Mosaïek, maar as jy tyd het, kan ek jou kom sien. It's terrible. Maar dis die tyd waarin ons leef. Kyk wat gebeur met Jesus. Hou in gedagte, Seun van God, wat mens geword het, hy is ons voorbeeld. Kyk wat doen hy in Matteus 19 vers 13. Die mense het kindertjies na hom toe gebring, dat hy hulle die hande moet oplê en vir hulle moet bid. Sy disippels het met hulle daaroor geraas. Die disippels word bodyguards. Dis wat hulle doen. Hulle hou dadelik die mense weg van Jesus af. Nee, moet hom nie onderbreek nie. Hy is aan 'n rol. Hy genees, hy bid, hy teach almal. Hierdie ou is aan 'n rol, moet hom nie onderbreek met kinders nie. En dan wat doen Jesus met sy disippels? Hy raas met hulle. Hy sê, laat die kindertjies na my toe kom, want aan hulle behoor die koninkryk van die wêreld. Skep jy spasie in jou lewe, dat mense jou kan onderbreek? Het ons daai tipe genade nog vir mekaar vandag? Is ons oop, luister ons, maak ons tyd om mekaar se vrae te beantwoord. Ek sien deesdae my cop-out met my vrou is, ek gee skielik aandag aan my dogtertjie. Hoef ek nie na haar te luister. Ons kry maniere om ons spasie toe te maak. Ek sien, en hier is die ding, ons, as ons onsself nie laat onderbreek nie, maak ons onsself eindelijk toe vir Jesus. Ons verhoed God om ons lewens te kom onderbreek. Kyk na die woorde van Dietrich Bonhoeffer. Hy sê, we must be ready to allow ourselves to be interrupted by God. God will be constantly crossing our paths and cancelling our plans by sending us people. Is jy gereed dat God jou kan onderbreek?
Is jy op 'n plek waar jy het jou lewe so mooi beplan, maar niks gebeur vir jou nie? Dalk moet jy oop wees vir 'n onderbreking. Dalk moet jy begin oplet, wat se onderbrekings is daar konstant in jou lewe en jy moet aandag gee daar. 21 jaar terug, toe doen ek 'n kursus in hierdie gemeente. En die kursus se naam was die Ontdek jou plek. En ek sal nooit vergeet nie, Johan het ons in die kursus gevra om 'n lewenslyn te trek. So op 'n bladsy. En dan het hy gesê, aan die kant van die bladsy, skryf al die goed in jou lewe, die gebeurtenisse, die mense, alles wat met jou gebeur het. Al die goed wat jy voel was positief en het jou lewe positief beïnvloed. En aan hierdie kant van die lyn, skryf die negatiewe goed. Wat jy voel, het jou lewe beïnvloed. So dalk was hierdie prestasies, verhoudings, aan hierdie kant teleurstellings, of dalk was jou pa of jou ma vroeg dood, en jy het met 'n enkel ouer groot geword, wat ook al dit is, skryf dit aan die lyn, aan een van hierdie kante van die lyn, en dan gaan reflekteer daaroor. Gaan dink, hoe het jou lewe geïmpakteer? Ek het in hierdie week weer 'n lewenslyn getrek, en net vir die laaste 10 jaar, het ek 5 groot positiewe goed, en 5 groot negatiewe goed hier gaan neerskryf. En hier is wat ek agtergekom het. 4 uit die 5 positiewe goed aan hierdie kant, was onderbrekings in my lewe. Goed wat ek nie beplan het nie. Mense wat oor my pad gekom het, God het hulle gestuur, en as ek nie aandag aan hulle gegee het nie, sou hierdie geleentheid nie daar gewees het vir my nie. God werk deur onderbrekings. Hy werk nie met ons beplanning nie. So hoe ek en jy spasie skep, vir God om ons te ontmoet deur vreemdelinge, en partykeer die mense om ons, is om ons te laat onderbreek. As jou vrou of man na jou toe kom en hulle wil met jou praat, om net jou gesig op te tel van die laptop af, vir hulle te kyk. Jou kind, laat jouself onderbreek. In die tweede plek, jou mens wees. Dis hoe jy 'n spasie skep. Wees net 'n mens. As jy die evangelies gaan lees, dan sal jy sien, daar was 'n klomp godsdienstige mans met wie Jesus 'n groot issue gehad het. Hulle was die fariseërs. En hulle het al hierdie godsdienstige reëls gevolg en hulle het eintlik almal baie geïntimideer. Hulle was so godsdienstig dat hulle ander mense afgeskrik het van God af. Hulle het mense bang gemaak met God. Jy wou eintlik nie in hulle teenwoordigheid wees nie, want jy was bang, hierdie geestelike ouens, hierdie godsdienstige ouens, kry iets fout by jou. Nou, hierdie is een van my bagasie, issues, wat ek in my lewe ronddra. Ek kan dit nie vat, as predikante en pastore, hulle heiliger ag, as ander mense nie. En vir lank het ek geïntimideer gevoel deur geestelike leiers. Val hierdie ouens wat hierdie groot goed sê en hierdie groot goed praat, en dan dink ek, yes, ek sal nooit so kan wees nie. Dis impossible. En toe eendag doen ek Bybelstudie en toe kom ek af op Lukas 15 vers 1. Dit is een van my gunsteling stukke in die Bybel. Ek kyk wat sê dit. Dit sê dat die tollenaars en die sondaars almal die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. En toe dink ek by myself, hier is die mees heiligste ou wat ooit geleef het. Untouchable. Niemand kan saam met hom, hy het geen sonde gehad nie. Die heiligste mens wat ooit geleef het, maar die grootste sondaars in die wêreld het 'n gewoonte gehad om na hom te gaan luister. Jesus het niemand geïntimideer nie. Hy het nie gevoel hy hoef mense te intimideer nie. Hy het nie gevoel hy moet vir mense wys hy is die seun van God nie.
Hij was niet oop. Hij was niet een mens en hij had veilig gevoel bij hem. Sien, alles het voor mij veranderd die dag toen ik die tekstgedeelte lees. So baie keer kon ik van een geestelijke leier zeggen: kom oor jouself alsjeblieft. Ons is allemaal mensen. Die positie van Messias is gevat door Jezus. Ek en jij het hom nodig. Ons hoeft niet Messias te wees nie. The job's been taken. Ek denk dis 'n vraag wat jy jouself moet afvragen. Is voel mense gemakkelijk as hulle by jou is? Voel hulle veilig genoeg by jou om oop te maak? Kan jy net mens wees en ander mense voel welkom by jou? Ek wil iets bely, my gunsteling karakter in die Bybel is Dawid. En die rede daarvoor is, jy sien niemand met 'n bandjie rondloop wat sê, what would David do nie? Dis what would Jesus do? Want as jy moet doen wat David doen, gaan jy droog maak. Gaan lees 'n bietjie Dawid se story. Dis terrible. Maar wat ek hou van Dawid, is hy droog gemaak soos net 'n mens kan. En hy het berou gehad soos net 'n mens moet hê. En die Bybel noem hom 'n man na God se hart. So baie het mense al met my kom praat oor hulle stories en hulle struggles en baie keer het hulle hulle sondes al teenoor my bely. En weet julle wat, nog niemand kon my skok nie. Ek het nog nooit iemand gekry wat vir my iets vertel en dan is ek geskok nie. Elke keer denk ek, ja, dit maak sin. Baie keer denk ek, ek sou dit 10-10 en ook gedoen het. Ek sê dit nie vir hulle nie, maar ek dink dit. Maar ek was nog nooit geskok nie. Ek het nog nooit voor iemand gesit en gedink, hoe kon jy nie? Nog nooit. Ek was nog nooit geskok deur iemand se sonde nie. Want ek voel, dis wat het is om mens te wees. Dis wie ons is. Ons is sondaars. Maar elke keer as ek na mense se stories luister, dan sê ek, dank die Here vir genade. Ek dank hom vir sy genade, want ons het dit allemaal nodig. Want ons allemaal is net mense. Hoe kan ek en jy die vreemdeling ontvang soos hierdie Emmausgangers? Wel, in die eerste plek, hou op oordeel. Wees eerlik met jouself, dat jy ook maar net 'n mens is, wat desperaat genade nodig het. En dan gaan vreemdelinge met jou kan assosieer, en hulle gaan saam met jou net mens kan wees. Sien, ek het hierdie droom, ek droom dat ek deel kan wees van 'n plek soos hierdie, waar ons veilig kan voel by mekaar, terwyl ons saam Jesus volg. Dat ons saam hierdie lewe vir mekaar sal onderbreek, dat ons saam met mekaar hierdie lewe kan doen as mense wat Jesus se genade desperaat nodig het. Daar's 'n wonderlike storie van wêreldgodsdienste wat in Londen by mekaar gekom het en hulle het gedebatteer oor wat se godsdienst is beter en watter een is reg en wat maak godsdienste verskillend van mekaar. En na 'n paar dae se gesprekke kon hulle nie eintlik iets vind wat die een godsdienst baie anders maak as die ander een nie. En hulle vra toe vir C.S. Lewis om saam met hulle te kom gesels. En die eerste vraag wat hulle hom vra is, wat maak Christendom anders as enige ander geloof? En hy sê, is maklik, is genade. Alles is klaar vir jou gedoen. Al die ander godsdienste moet jy nog doen. Daarom skryf Paulus in Romeine 13 vers 8, dat as gevolg van hierdie genade wat ons ontvang het, is ons niks aan mekaar verskuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê. So ek wil afsluit met hierdie vraag, Sam, wie is jy? Skep jy 'n spasie in jou lewe
mense deel kan raak, dat om jou nie meer voel soos vreemdelinge nie, maar hulle voel, hulle is deel van jou story. En dalk is jy bang om dit te doen, en dis okay. En ons veilige maniere om te begin met dit. Jy kan met ons daaroor kom gesels. Maar kom op 'n plek waar jy jouself 'n bietjie laat onderbreek en waar jy ander mense net toelaat om te sien dat jy is soos ek en soos almal hier vanaand, net 'n mens. En ons is desperaat vir die genade van Jesus. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons so by mekaar kan wees. Dankie dat ons weet U is hier, want U sê waar twee of meer in my naam is, daar is ek. Dankie Here dat U ons ontmoet, ten spyte van tegnologie en elektrisiteit en ten spyte van alles om ons, wat nie uitwerk soos dit moet nie, is U daar en U is getrou. En ons wil bely, Here, ons het U genade desperaat nodig in ons lewens. Ek wil vra, Here, dat U sal stilstaan by die van ons vanaand wat alleen is, wat voel ons op ons eie. Ons is te bang om ons stories te deel met ander. Wil U net nou by ons stilstaan, Heilige Gees, wil U ons net ontmoet. Ek wil bid vir ons as 'n gemeenskap, as 'n gemeente, as mense hier by mekaar. Help ons Here om te besef dat U ons ontmoet deur mekaar. En dankie dat ons net onsself kan wees en net kan mens wees. Ons dankie daarvoor Here. In Jesus naam. Amen. Ons gaan nou lekker saamkuier. Ons gaan vanaand musiek daar agter hê. Ja, ons moet betaal word, so ons gaan nou die geld opneem. Ok, voor jy opstaan, maak seker jy gee geld. Ek kan ons elektrisiteit betaal. So as jy klaar geld gegee het, is jy welkom om saam met ons te kuier. As jy vanaand gebed nodig het, is jy welkom om na vore te kom. Van ons spanlede sal jy wees. Ons sal graag saam met jou wil bid. Maar kom ons kuier lekker saam. Vanaand, asseblief, maak 'n bietjie spasie. Moenie net ry in jou kar klim nie, ons het daai deur gesluit. So vir die van julle wat wil weghardloop, julle gaan ver hardloop, daai kant uit. So ryk net 'n bietjie uit vanaand. Skep 'n bietjie spasie. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God die Vader, die genade van Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Saam met elkeen van julle. Amen.